Een van die wonders van hierdie lewe bly vir my, die feit dat ek vir God kan sê Vader en die feit dat ek met hom kan praat, dat ek 'n direkte lyn met God het. En dieselfde geld vir jou. Wat 'n verskriklike voorreg. Ek dink nie ons besef altyd dit is 'n voorreg nie. Ons vat dit baie keer as vanselfsprekend en daarom benut ons dit ook nie altyd soos ons kan en soos ons moet nie. Ek en jy het ek wil amper sê die reg. Ek is versigtig vir die woord die mag, want die mag lê by die Here. Maar om te kan bid vir iemand anders en die Here kan kom in iemand anders se lewe aanraak en iemand anders se lewe verander, totaal verander. En 'n persoon wat my verskriklik gemotiveer het wat hierdie aanbetref is die skrywer en prediker maak Patterson. Ek is baie lief vir sy boeke. En ek wil nou vir jou lees wat ek gelees het wat hy geskryf het in een van sy boeke. Hy sê God knows everybody. Even more, he knows everybody in every way imaginable. No one is more than one prayer away. Daar is die sinnetjie. No one is more than one prayer away. God can grant you access to anybody. And if you keep praying again and again, your life will turn into a merry-go-round of miracles. Wow, mense, wat 'n lewe is dit? A merry-go-round of miracles. En jy toegang tot iemand se lewe deur vir daai persoon te bid. As ek nou dink aan my eie kinders, wat die een oor see, die ander in die Vrystaat en die ander in die Kaap sit, ek bedoel, hoe gereeld bid ek vir my kinders en vir my kleinkinders? Ek het toegang tot hulle lewens. En dit het ek geleer by Maak Patterson. In Johannes 4 lees ons van 'n regeringsamptenaar. Met ander woorde, hy was Jesus eintlik nie goedgesind gewees nie. Dis die Romeinse regering. Maar ons lees van hierdie regeringsamptenaar wat by Jesus kom, ver van die huis af. Hy het verskriklik moeite gedoen om na Jesus toe te kom, omdat sy seun siek is. En daar oor 'n afstand, as ek lê met dit hoor, oor 'n afstand, maak Jesus sy seun gesond. Jy hoor weer die krag van gebed. Hierdie man wat die moeite gedoen het om na Jesus toe te kom en Jesus oor 'n afstand maak sy seun gesond. Presies op die oomblik, op die tyd wat hierdie pa vir Jesus gevra het om sy seun gesond te maak. Toe die pa terugkom by die huis, toe hy, ek wil amper sê, hy die tyd gaan check. Gaan lees hierdie verhaal in Johannes 4. En dis die krag van gebed en dis die wonder van gebed. Dis nie sommer net 'n ou ritueeltjie nie. Nee, dit is, ons kan sê Vader, dit is die versterking van 'n verhouding. En dan, dis toegang tot ander mense, dis toegang tot die lewe van ander mense. Ek en jy kan werklik 'n verskil maak in hierdie lewe deur te bid vir ander mense. Kom ons doen dit en kom ons doen dit getrou en gereeld.